cricketballen, snoekerballen als je wil. Dat is een lelijke ding wat koppers in Parijs. Iets heeltemal anders als een bike race of een kooplijst. Of bij bachelorparties, meisfeest, op een barstoel bij je braai. Ze rouwen niet, zij slaai, alsjeblieft mijn lief, zeg ja. Kan ik liel op die ouwens, heb mooi gevraagd. Nou, als jij weet waar die leeuw loop is, en je ik waar die leeuw moet rest, maak jou broek en jou belt los geleidelijk. Die leeuw loop is baie verleidelijk. En ek gaan hom nou stap vir verduidelik. Knyp twee balle vast tussen jou bene, met jou hande en jou knieën op die stene. Trek af jou broek en bril as jy wil, solank jy niet leeuw loop. Ek staan een kant en ek hou aan 'n garage by. Toe ek omdraai, staan die sagte daar en wil dit uitsaai. Nou het geweet waar die leeuw loop is, en ek geweet waar die leeuw moet rest. Sy maak sy broek en sy belt los geleidelijk. Hy weet die leeuw loop is baie verleidelijk. Op sappe sê twee tyd het om stap vir stap verduidelik. Hy knyp twee balle vast tussen sy bene, met sy hande en sy knieën op die stene. Hy trek af sy broek en hy brul, want hy wil, hy weet hy moet leeuw loop.